Hartlik goeiemôre, mag die Here u baie ryklik seën en sy wonderlike doel in ons hart en lewe ook so bereik. Nou liewe vriende, daar's dalk verrassende dinge soms oor diere, byvoorbeeld dat 'n springbok 'n snelheid van 88 km/h kan behaal, en dan weet ons dat hulle bekend daarvoor is dat hulle baie hoog kan spring dan ook, en dan ook so op die wyse pronk. Maar wanneer hulle by 'n draadheining kom, liewe vriende, dan spring hulle nie bo oor, al kan hulle vinnig genoeg hardloop en genoeg spoed opbou om bo oor te spring. Hulle sal liewer onderdeur kruip. Nou ja, liewe vriende, ons sal graag wonder wat sou die rede wees terwyl hy die vermoë het om dan bo oor te gaan. So, liewe vriende, is daar in die Bybel ook sekerlike opdragte van wat die Here aan mense gegee het. En daar is soveel opdragte wat die Here aan mense gegee het, dikwels net nadat hulle tot bekering gekom het, dikwels net nadat die Here vir hulle groot en 'n heerlike werk kom doen het. En so behoort u ook te weet as u 'n kind van die Here geword het, dat jy opdragte het wat u moet uitvoer, dinge wat die Here net vir u sê. En van hierdie opdragte het die Here nie vir al die mense gesê nie, hy het dit net vir die persoon en die situasie en die spesifieke omstandigheid, het hy dit dan so kom sê. So, liewe vriende, een daarvan is, ons lees daarso in Lukas 7 vers 49, toe begin die wat aan tafel was by hulle self te sê, wie is hierdie man wat selfs die sondes vergewe? En hy sê vir die vrou, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. En hier is 'n wonderlike saak, liewe vriende, hierdie sondares staan by die voete van die Here. Almal het haar verag, maar die Here weet, sy kom eintlik want sy wil laat haar sondes vergewe word. Die Here vergewe haar sondes. Die Here sê vir haar, jou geloof het jou gered, jou vertroue wat jy in my kom plaas, en dan hierdie baie belangrike ding, gaan in vrede. Hierdie mense wat nou nie wil aanvaar dat jou sondes vergewe is nie, hulle wat jou nou wil onder oordeel plaas, vergeet hulle, hoor wat ek vir jou sê, gaan in vrede, en iemand moet dit dalk vandag hoor, gaan dien die Here ongeag wat ander mense sê. Johannes 8 vers 11 sê, sy antwoord, niemand nie, Here, en Jesus sê vir haar, ek veroordeel u ook nie, gaan heen en sondig nie meer nie. Nou dit het met die vrou te doen wat in oorspel gevang was, liewe vriende, en hulle wil haar toe nou laat stenig of doodgooi, en die Here het op die grond met sy vinger geskryf, en een vir een het hulle weggeloop. En liewe vriende, toe hulle almal wegloop, en die Here vra, is daar niemand meer oor nie? En sy sê, niemand nie. En die Here sê, gaan heen en sondig nie meer nie. Met ander woorde, jou sondes vergewe, weet dat jy berou het, jou sondes vergewe, maar gaan sondig nie meer nie. Moenie in dieselfde dinge ingaan nie. En daar moet iemand wees vandag wat dit ook moet hoor. Die Here gaan jou vergewe, maar belyn laat staan sonde, moenie aangaan daarmee nie. Dan in Markus 5 vers 19, maar Jesus